Die gevaarlikste dwelm word nie op straat verkoop nie. Dit word verkoop in kerke, in direksiekamers, stemlokale, skole, veral in mense se huise, hospitale, al hierdie tipe goed. Nou, dit is nie 'n poeier of 'n pil nie. Dis bloot die woord hoop. Ons word geleer van kleins af dat hoop 'n positiewe ding is. Ons word gesê, hou goeie hoop. Ons gebruik dit soos 'n warm kombers as die nag koud word en trek dit oor ons. Maar in werklikheid is hoop 'n kalmeermiddel, sodat jy 'n middelmatige of useless vandag kan verdra. Wanneer jy hoop, sluit jy 'n onderbewuste ooreenkoms in jou brein. Dit sê vir jou, ek sal hierdie pyn nou verduur, want ek glo die heelal, God of geluk, of wat jy dit ook al wil noem, sal dit later reg. Moenie wag vir die son om op te kom nie. Bou 'n vuur. Die mens wat verantwoordelik is, wag nie vir die toekoms nie. Hy sleep die toekoms in die hede met sy eie twee hande na hom toe. Dankie. Dis al vir vandag.